Daar's 'n ou movie, Stealing Beauty, met Liv Tyler en Jeremy Irons. En ek dink altyd dit laat met daai movie laat my altyd dink aan Riebeek en sy mense. Is bietjie quirky, is bietjie af, so 'n bietjie Tuscany, Italiaanse gevoel. Weer eens baie wyn, maar is 'n lekker dorpie in daai opsig. Ongesiende klein dorpie in die Swartland. Ek is Riaan van Zyl. Ek's 'n kunstenaar hier in Riebeek Kasteel, klein dorpie in die Swartland, net so 'n uur uit Kaapstad uit. Riebeek kry sy naam van Jan van Riebeek af. Pieter Kruithof was die eerste een. Hy was, ek dink, dokter gewees van die Kaapse Regering wat vir Jan van Riebeek gewerk het. Hy was die eerste een wat oor die berg gekom het. En toe hy die berg sien van 'n sekere angle af, lyk dit soos 'n kasteel. Toe noem hy dit Riebeek Kasteel om in Jan van Riebeek se goeie boekies ook te kom. Ek is André Bourein. Ons is in Riebeek Wes, in die Wes-Kaap, in die Swartland. Ja, kyk, ons tipiese mense in Riebeek Kasteel, ek weet hier's 'n gesegde wat sê, dit maak nie saak hoe warm dit is nie, hoe koud dit is nie, maar hierso by 9:30 in die oggend is ons op. Ons is reg vir die dag. So, ek dink nie ons vat die lewe te ernstig op nie. Ek dink ons is stoere pioniers of sulke tipe van goed nie. Ons hou van die lekker lewe. Ek dink ons sal sê dit is 'n ernstige poging tot verantwoordelike hedonisme. Ek is Anton Espost. Ek is nou taamlik 30 jaar hier in Riebeek Kasteel en ek sal seker maar hier voete eerste uitgedra word. You can't be depressed if you wake up and you look into the most beautiful mountains around us. Every afternoon, whenever I drive through to Wellington or Riebeek Kasteel, or even up Mariesburg Way, and you just look, and you look into these majestic mountains, you can't be depressed, you can't be sad. You are filled with joy and awe, because there's so much beauty around you. And there's one thing about the Cape Mountains, you know, those blue colors that it gets and those pink colors that it gets. I don't think anywhere else in the world do you get that. Cornay Pretorius, Riebeek Valley Garden Centre in Riebeek West. Ons is nie 'n toegemeenskap nie, ons is 'n klein gemeenskap. Die laaste paar jaar is hier heelwat nuwe intrekkers. Ons hou nou so elke 3 maande ken mekaar vir al die newly arrived. En partyslaas die samentrekke is nou al so 40, 45 mense wat vir die eerste keer by mekaar kuier. Dis lekker, ons dorp is aan die verander. Ten goeie, nie ten kwade nie. Hier kom baie verbeterings. Ons is op die oomblik, soos die Engelsman sal sê, 'n hotspot vir toerisme oor naweke, wegbreek uit die Kaap uit. En maar my plaaslike gemeenskap, die Swartlanders, die mense wat al die jare hier bly, is 'n unieke tipe mens, is vriendelik. Iemand het al 'n paar jaar terug my gevra, wat is die Swartland se unieke eienskappe, seker se mense. En dis nie net ons boere nie, maar die inwoners in die dorp. Elkeen het 'n opinie. Elkeen veg vir sy opinie en beklei daarvoor en ons is 'n lekker klomp mense. Soms koppig, jy moet koppig wees om teen die groot dorpe te beklei en staande te bly. Ek is Dani Malan, eienaar van Allesverloren. Ons is in Riebeek Wes, hier in die hartjie van die Swartland, in die Wes-Kaap. Riebeek Kasteel has become well known as a focal point for olives in the Swartland area. I think we were first famous with the Swartland independent winemakers, but just a couple of years before the Molyneux, the Bardnos and the Sardis started to dominate Platter's top 10 winemakers, there was an olive festival held in this town. The olive festival was held at the Olive Boutique. The first olive festival was held under that oak tree in our yard 20 years ago, and there were 600 people here. We now have probably the biggest festival of its kind with 20,000 people. So Riebeek Kasteel has become well known for olives. My name is Derek van der Riet. We're at the Olive Boutique in the village of Riebeek Kasteel in the Swartland. Derek and I have been milling oil for the last 10 years.
We've been very privileged to win awards, gold and silver, of which we've been enormously proud, because we're a small boutique mill. We mill per day what the big mills mill in an hour, just to give you, and we are hands-on, so we do the work, we do the hours. And yeah, I suppose the cherry on the top for us was that this year we produced an oil that was acknowledged as one of the top 10 olive oils in South Africa for 2021. To tell you that we're boasting with pride is the understatement of the year. To tell you that we are ranked with the big and the magnificent oil farms, and there we sit, little olive boutique, enormously proud. I'm Susan Aird. The reason why we are known for olives is because of our culture of self-sustenance. We're the only village that I'm aware of in the whole of South Africa that is self-sustainable in extra virgin olive oil and processed olives. Every person has 1 or 2 olive trees, or knows somebody who's got 1 or 2 olive trees, or has an olive tree growing on their verge, or a group of olive trees grown in a local park. We are sitting in the most beautiful Riebeek Valley Garden Centre that my partner and I, Andre Bahrain, built from scratch. It was a wild dream that we just did. We went to the bank trying to get a loan to build. When we told them that it's going to have a glass roof, they even took the coffee back that they offered, and the door slammed in our faces. So we decided to start building 1 brick at a time, and it took us quite a few years, but eventually we did it. We built the whole place out of recycled material, or upcycle is the new word. Our whole glass roof is old fridge doors. Every piece of wood in this building is recycled. Even the glass in the main atrium is all recycled. So it gives one a sense of achievement, thinking that this is all things that would have ended up on dumps, and they could be used to create something beautiful. Ja, in die oggend as ons die deure oopmaak, en jy kom hier in, jy ruik die bome, jy ruik die blomme. Dit is, jy voel liefde. Ek dink ons het hierdie plek ook gebou sodat mense kan liefde ervaar en jou probleme kan vergeet. As jy hier inkom en jy sien die plante, jy voel dit, dan is dit asof die wêreld 'n bietjie wegstaan. En ons het hierdie plek gebou in gelukigheid en in liefde en die mense voel dit. Hulle voel dit as jy hier inkom, dat ons is deel van die wêreld. Ons is deel van plante, ons is deel van die natuur. So jy loop hier uit met 'n glimlag op jou gesig. En jy voel goed binne. Ek dink ek het 'n gunstelike plant, nee, ek dink alle plante is baie belangrik. Bome is belangrik in woude, grasse is belangrik in grasvelde, maar ek dink in die vallei is die wingerdstop die belangrikste, want dit gee vir ons die wyn en die Shiraz. Daar's 'n attitude wat ons het in die Swartland ten opsigte van wyn maak, wat eintlik maar gaan oor hoe die drywe wat jy jou wyn van maak, is die hoofster in die bottel. En die wynmakers respekteer daai verhouding en dit maak wyn met so min as moontlik wat hulle torring aan die wyn, so die wyn self maak. Dis wat hulle almal sê, maar dit is soort van 'n ethos. Allesverloren is een van ons land se ou plase. Dit is uitgegee destyds deur Willem Adriaan van Stel. Maar ons Melandse geskiedenis begin eers in 1872. Het ons voorsate van Wellington af gekom in die plaas gekoop. Ek is geslag nommer 5. 6 en 7 is al op die plaas. So ons kom al heel lang tyd. Die plaas het ook die grond beskikbaar gestel destyds vir die bou van die kerk op Riebeek Wes en die grond vir die kerk op Kasteel. So die twee dorpies en die Allesverloren verbintenis kom al lank paadjie saam. Ons bekendheid is maar wyn. Wyn geword nou seker die bekendste produk op Allesverloren is die Allesverloren port.
maak dit nie meer porter nie, dis nou die Fine Old Vintage. Dis nog steeds een van ons vlaggenskapwyne. En dit het 'n klein maar 'n groeiende mark op die oomblik en ons is baie trots op hom. Maar veral my rooi wyne, ons het dit die laaste paar jaar uitgebrei met 'n Chenin Blanc en 'n Tinta Rosé wat baie goed doen. My kinders probeer ek mense laat hulle stop en net weer kyk na ietsie in ander oë, met ander oë. So in vandag se lewe is ons so gebombardeerd met soveel video, image. En ek werk spesifiek met beweging en movement. So vir my om iemand te maak stop en bietjie net te kyk na die wêreld, na iets wat hulle elke dag sien net uit 'n ander oogpunt uit. Dis vir my die moeite werd. Ek is 'n alchemist, meer as 'n kunstenaar, deesdae. I'm more of an alchemist than an artist. Ek werk spesifiek met ou karolie, antrasiet, met enige tipe carbon. Ek begin met diamantpoeier teken, ek weet nog nie hoe nie, maar werk met interessante mediums. Dit vat baie tyd en ek geniet nogal wat ek doen op die oomblik. Wel, Riebeek Kasteel is so 'n klein wyndorpie. Actually 'n goeie wyndorpie, maar met 'n baie groot kunsprobleem. It's quite a smorgasbord of people living here. You get people that live here and actually work in Johannesburg and fly on weekends. You get people that move their offices here and they do all their work via the internet. A lot of artists live in the valley. The valley is it's a susceptible ground for artists. I think because of all the beauty around it. Hier is 'n baie klein rustige dorpie. Was altyd 'n one-horse town gewees. Tot omtrent so 10, 15 jaar terug. Dis al baie groot invloed van mense van die Kaap af. En ek dink in die toekoms gaan Riebeek Wes, Riebeek Kasteel raak soos wat Durbanville geword het. Durbanville was ook 25 jaar gelede 'n one-horse town. Riebeek is een van die oudste dorpe in die land, maar ons het ook van die jongste, lekkerste mense op die oomblik. Lekker jong chefs, lekker nuwe music, DJs, wat hier kom bly het, kom intrek het. Lekker interessante mense, lekker young people. Wat ek hou van Riebeek en wat het vir my anders maak, is net 'n ander klein dorpie. Weet, dit is nie noodwendig, mense kan amper sê wie is die mooiste dorpie, of wie is dit, of was dat. Daar is nie 'n antwoord daarvoor nie, elkeen het sy ding. Maar wat lekker is in Riebeek, ons het daar's 'n kultuur, eerstens van aanvaarding. Dit maak nie saak wie jy is of wat jy is nie. Jy word ingetrek in die gemeenskap. En tweedens is dit ook 'n mate wat mense kan uitgaan. En ons sit byvoorbeeld dat die professor sal weer 'n bier drink saam met die plumber of weet daar is nie, en daar sal jong mense saam met ouer mense meng. En heeltemal en weet dit is as taamlik normaal. Oor taalgrense ensovoorts. En ek dink dit is wat Riebeek heeltemal anders maak as ander dorpe. Vir my is die lekker ding van Riebeek dis 'n bietjie meer rof, dis 'n bietjie meer, hoe sal ek sê, dis baie meer authentic. Dis bietjie geroeste trekker hier en daar maar ook 'n ongelooflike goeie wyn, goeie kos, amazing mense, maar dis nie plastiek nie, dis authentic. If the people of Montague, as hulle dit kies om 'n muskadel te wees, kan ek vir jou sê die mense van Riebeek Kasteel is net die volgende glas wyn.